Die Oppiwater Kunstefees word aan boord van die MEC Orkestra van die 4de tot die 8de April 2022 aangebied. Dit is verlede jaar weens COVID-19 uitgestel en Frans Swart, die feesdirekteur van die RSC hulle vra Oppiwater Kunstefees sê, die feesprogram vir April word ook vandag bekendgestel. Hy sê daar is iets vir elke smaak. En ons is dig by 28 verskillende produksies wat ons aanbied op die water kunstefees. So jy kan 5-6 produksies per dag kan jy probeer inpas en dan kan jy so lekker kunste inspuiting kry wat vir jou die hele jaar gaan hou. Nou ons het kamphoer van Sandra Prinsloek is baie opgewonde oor daardie ene. Dan 'n produksie in die voetspore van Jesus wat deur die broers aangebied word. Ons het huldeblyk produksie en dis 'n spesiale op die water kunstefees opdrag produksie. Voete van 'n gemsbok. Dit is 'n huldeblyk aan Randall Wickham. Natuurlik met sy Griekwat psalms. Dan op musiekgebied het ons 'n klomp lekker produksies wat gebeur. Daar is Saartjie wat op die skip is, die Landry is daar, Nick Stevens sing, Brian Adams en so meer. Op die dansgebied het ons 'n dansuitvoering deur Jackie Job, wonderlike produksie, die lewensiklus van die Hottentots God, wat deur hierdie internasionale danser uitgevoer word en dit word genoem And Then. Ons het 'n besondere klavieruitvoering deur ook 'n internasionale pianist, Jose Diaz, en hy noem dit Sounds of Cinema. En dan het ons drie jong manne wat 'n lekker produksie saamgestel het vir die Oppiwater Kunstefees. Hulle noem dit Van Kose tot Voelvry en Polisiekarre. En dit gaan natuurlik lekker musiek hê van Koos Kombuis, Johannes Kerkorrel, Fransjo van Kouk en vele meer. Dan baie interessante produksie of projek wat ons ook aangepak het hierdie jaar is skilder en wyn op die water waar jy vir jou self 'n skildery saam met Hanlie Swart en haar kunstterapie kan doen en so na hierdie sessie gaan jy uitstap met jou eie skildery wat jy op die water kunstefees gemaak het. So van wyn gepraat, daar is natuurlik pasmaats, ons poesieprogram, lekker musiek deur Christo Snyman en voordrag deur Johan Rademan en natuurlik 'n wonderlike gratis wynproe deur van Lofrin Wyne. Groei Grotman is daar, die nuwe klug van Lofra Produksies, my vrou se man se vrou word natuurlik ook hierdie jaar aangebied en dan natuurlik ons groot Afrikaanse musiekfees, ons dekpartytjie. En ja, op versoek van ons luisteraars het ons ook 'n boeremusiekorkes hierdie jaar op die Oppiwater Kunstefees. Baie van ons feesgangers het al gevra, maar man, ons soek 'n bietjie boeremusiek daar op die dek. So ek is baie trots om te kan aankondig dat Henny de Bruin en die Kitaarkerels hierdie jaar saam met ons op die Water Kunstefees is. Swart sê dat inentings noodsaaklik is om aan boord van die MEC Orkestra te kan gaan. Volgens MEC Cruises Internasionaal moet alle mense wat op ons op die Water Kunstefees gaan of op enige van die MEC Cruises se vaarte wil gaan, moet ingeënt wees. Jy moet ook 48 uur voor die vaart vertrek, moet jy 'n negatiewe COVID toets kan wys op die hawe en dan selfs op die hawe is daar 'n vinnige een van daai rapid toetse. Dit alles beteken dat ons die bubble skep van 'n veilige skip en 'n mens dan amper 99% veilig kan wees dat almal wat op daardie skip is, is dan COVID negatief. En dit was Frans Swart, die feesdirekteur van die RSC hulle vrou op die Water Kunstefees.